Hierdie week se Hannes aan huis. Ek staan vir Oula stil by my kuier met die diva wat sinoniem is met musiekblyspele en kabaret, Natalia de Rocha. En sluit die seisoen af met ons ewige skoonheidskoningin en 1987 se Mejuffrou Suid-Afrika, Wilma van der Bijl. Dra jy dit nog? Want jy kan nog aanpas. Elke week. Dis Hannes aan huis kuiers Dinsdae aande om 9:00.